Bevestigings vir sukses. Die pad voor my is nou oop vir goddelike aksie. En wat bedoel is vir my, kom op wonderbaarlike maniere na my toe onder genade. Ek laat gaan nou ou uitgediende toestande, idees en afgeleefde goed. Goddelike orde word in my verstand, liggaam en sake bewerkstellig. Kyk, ek maak alles nuut. My oënskynlike onmoontlike drome word nou bewaarheid. Die onverwagte gebeur nou. Die vier winde van sukses waai nou na my alles wat bedoel is vir my en wat my toekom. Van noord, suid, oos en wes kom my eindelose voorspoed, geleenthede en geluk. Die Christus in my het opgestaan. God se plan vir my lewe word nou verwesenlik. Eindelose goeie dinge kom op eindelose maniere na my toe. Ek klap my simbale en is bly, want die Here gaan voor my uit en maak my pad duidelik, maklik en suksesvol. Ek sê dankie vir my warrelwind sukses. Ek vee alle hindernisse uit my pad wat in my pad staan, want ek werk met die Gees en volg die goddelike plan van my lewe. My geestelike veggees is gereed om 'n uitdaging te aanvaar. Ek is meer as gelyk aan hierdie situasie. Ek is wakker vir die goeie wat vir my bestem is en samel die oes van eindelose geleenthede in. Ek is harmonieus, gebalanseerd en magneties. Ek trek nou wat bestem is vir my na myself. My krag is God se krag en is onweerstaanbaar. Goddelike orde is nou gevestig in my verstand, liggaam en sake. Ek sien duidelik en tree vinnig op en my grootste verwagtinge kom op wonderbaarlike maniere oor my pad. Daar is geen mededinging of kompetisie op geestelike vlak nie. Wat met reg myne is, is aan my gegee onder genade. Ek het in my 'n onontdekte land wat nou aan my geopenbaar is in die naam van Jesus Christus. Kyk, ek het die oop deur van die voorbeskikking voor jou gestel en geen mens kan dit toemaak nie, want dit is vasgeskroef. Die gety van die voorbeskikking het gedraai en alles wat bedoel is vir my, kom oor my pad. Ek vergeet die verlede en leef nou in die wonderlike hede, waar goeie verrassings elke dag na my toe kom. Daar is geen verlore geleenthede in die goddelike verstand nie. As 'n deur toegaan, maak nog 'n deur oop. Ek het 'n wonderlike werk op 'n wonderlike manier. Ek gee wonderlike diens vir wonderlike betaling. Die genie binne my is nou vrygestel. Ek vervul nou my bestuuring. Ek maak vriende met hindernisse en elke hindernis word 'n hulpmiddel. Alles in die heelal, sigbaar en onsigbaar, werk saam om wat myne is na my toe te bring. Ek sê dankie dat die mure van Jericho omval en alle gebrek, beperking en mislukking uit my bewussyn uitgewis word in die naam van Jesus Christus. Ek is nou op die koninklike pad van sukses, geluk en oorvloed. Al die verkeer gaan in my rigting. Ek sal nie moeg word om goed te doen nie, want wanneer ek dit die minste verwag, sal ek oes en ontvang. God gaan voor my uit en die stryd is gewen. Alle vyandige gedagtes word uitgewis. Ek is 'n oorwinnaar in die naam van Jesus Christus. Daar is geen struikelblokke in die goddelike verstand nie. Daarom is daar niks wat in die pad van die goeie wat vir my bestem is, kan staan nie. Alle struikelblokke verdwyn nou van my pad af. Deure vlieg oop, hekke word gelig en ek gaan die koninkryk van vervulling binne onder genade. Ritme, harmonie en balans is nou in my verstand, liggaam en sake gevestig. Nuwe landerye van goddelike aktiwiteit maak nou vir my oop en hierdie landerye is ryp vir oes. Die mens se wil is magteloos om met God se wil in te meng. God se wil geskied nou in my verstand, liggaam en sake. God se plan vir my is permanent en kan nie verander word nie. Ek is getrou aan my hemelse visie. Die goddelike plan van my lewe kry nou gestalte in bepaalde konkrete ervarings wat lei tot my hartsbegeerte. Ek put nou uit die universele stof met onweerstaanbare krag en vasberadenheid dit wat myne is deur goddelike reg. Ek weerstaan nie hierdie situasie nie. Ek het dit in die hande van die oneindige liefde en wysheid geplaas. Laat die goddelike idee nou tot stand kom. My goeie vloei nou na my toe in 'n bestendige, ononderbroke, steeds toenemende stroom van sukses, geluk en oorvloed. Daar is geen verlore geleenthede in die koninkryk nie. Soos een deur toegaan, gaan 'n ander deur oop. Daar is niks om te vrees nie, want daar is geen mag om seer te maak nie. Ek stap tot by die leeu op my paadjie en vind 'n engel in wapenrusting en oorwinning in die naam van Jesus Christus. Ek is in perfekte harmonie met die werking van die wet. Ek staan eenkant en laat oneindige intelligensie my pad maklik en suksesvol maak. Die grond waarop ek is heilige grond. Die grond waarop ek is suksesvolle grond. Nuwe velde van goddelike aktiwiteit maak nou vir my oop. Onverwagte deure vlieg oop. Onverwagte kanale is gratis. Wat God vir ander gedoen het, kan hy vir my doen en meer. Ek is net so nodig vir God as wat hy vir my is, want ek is die kanaal om sy plan uit te voer. Ek beperk God nie deur beperking in myself te sien nie. Met God en myself is alle dinge moontlik. Om te gee gaan voor ontvangs en my gawes aan ander gaan vooraf God se gawes aan my. Elke mens is 'n goue skakel in die ketting van my goeie. My selfvertroue is op 'n rots gebou. Ek sien duidelik en tree vinnig op. God kan nie misluk nie, so ek kan nie misluk nie. Die vegter binne my het reeds gewen. U koninkryk kom in my. U wil geskied in my en my sake.